En dat jy dit ook baie duidelik weet, dat ek as persoon, en ek glo so ook ons as AGS, verwerp totaal en geheel en al die gedagte van dat jy eenmaal gered is en altyd gered is. Daarmee saam die gedagte van 'n uitverkiesingsleer, dat net seker is gekies en maak nie saak wat jy doen nie, God het vooraf bepaal. Dit stem nie ooreen met wat ons in die res van die skrif sien nie. Weet vanoggend dat jy kan nie jou redding net verloor soos wat jy jou foon verloor of jou sleutels iewers gesit het nie. Jy gaan nie vanoggend werk toe ry en vergeet het om vergifnis te vra vir sondes en dan sterf en dan hel toe gaan nie. Nee. My redding is kosbaar. Christus se bloed is kosbaar. Hy het my gered en ek moedig jou aan as selgroepe om by mekaar te kom, en dis waaroor dit belangrik is om gedeeltes te gaan bestudeer, byvoorbeeld Hebreërs 6, en ek gaan dit nie nou hier vir jou opsit nie, wat vir ons baie mooi verduidelik dat as jy eenmaal dit gesmaak het, en ons gaan weer nog gesels oor sonde ook teen die Heilige Gees, as jy tot redding gekom het, so hy praat met gelowiges, en jy draai dan af, Hebreërs 6 daarvan vers 4 tot vers 6, dan is dit onmoontlik om weer terug te kom, want die gelowiges draai hulle rug. Praat nie van ongelowiges, jy praat van gelowiges. So jy kan jou redding verloor wanneer jy daarteen kies, wanneer jy omdraai. Of dit wat in my lewe is, maak dat ek wegtrek.